Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag. En baie dankie dat ek die voorreg het om 'n oomblik van julle tyd te neem om vir julle te kan bid. Vader, baie baie dankie. Dankie dat ek die voorreg het om vir hierdie kosbare boetie en sissa van my te kan bid. Liewe Here, baie dankie vir 'n nag van rus wat U vir ons geseën het mee laasnag. Dankie Vader vir goeie rus wat ons kon inkry. En dankie liewe Here dat ons vanoggend kon opstaan met nuwe krag en 'n nuwe gevoel van dankbaarheid teenoor U om hierdie dag te betree. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat nou hierdie gebed ontvang. Vader, seën hulle. Seën hulle met 'n dag vol sukses en met 'n dag van voorspoed. Ek bid, liewe Here, dat hulle sterkte sal ontvang, liewe Here, in dit wat hulle moet doen. Mag hulle krag en wysheid ontvang, liewe Here, in alles wat vandag voorlê. Ek bid in Jesus naam, waar ook al is, wat hulle vreugde en vrede wil kom steel, mag dit niks uitrig nie. En ek bid dat positiwiteit, vreugde en vrede sal heers bo enige iets wat nie van U af is nie. Asseblief, liewe Here. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag en hou vir hulle asseblief veilig in U hande. In Jesus Christus se kosbare naam is dit my gebed. Dankie Here. Amen en amen. Lekker dag vir elkeen verder en ons bid vanaand weer saam. Mooi bly julle. Totsiens.